Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 571 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Koran en dit is die Heilige Koran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Ons is besig nou met afdeling 2 van episode 571, hoofstuk 79. Hulle wat uitruk, Surah 79, Surah An-Nazi'at. Afdeling 2, die groot rampspoed. Is julle moeiliker om te skep as die hemel? Hy het dit gemaak en hy het die hoogte daarvan verhef en dit volmaak gemaak. En hy het die nag daarvan donker gemaak en die lig daarvan laat skyn. En die aarde, hy het dit daarna uitgewerk. Daarvan het hy sy water en sy weegras voorgebring, en die berge het hy onrukbaar gemaak, 'n voorsiening vir julle en julle vee. Maar as die groot rampspoed sal kom, die dag waarop die mens alles sal onthou. You want to remember everything. Even if you had dementia or Alzheimer, die mens alles sal onthou waarvoor hy gestrewe het, en die hel sigbaar gemaak sal word vir hom wat sien. Dan aangaande die opstandige wat die lewe van hierdie wêreld verkies, die brandende vuur sal sy tuiste wees. Maar aangaande hom wat vrees om voor sy Heer te staan en sy lae neigings bedwing, die paradys sal sekerlik sy verblyf wees. Hulle vra u omtrent die uur. Wanneer sal dit kom? Wat kan u daaromtrent verkondig? Die koms daarvan berus by u Heer. U is slegs 'n waarskuwer vir hom wat dit vrees. Op die dag wanneer hulle dit sal sien, sal dit wees asof hulle slegs 'n aand of 'n oggend vertoef het. So even though you've lived on earth for 40, 50, 60 years, well, less than 100 years, it'll be that you stayed for half a day or just an evening or just an early morning or just an hour. So please, mense, for that 1 hour that we are living on earth, don't destroy your entire eternity. Please get a copy of the Quran today, read it, study it, go through it, and change your life. Not from tomorrow, from today. Lekker bly, alhamdulillah.